Broers en susters, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Kom ons toets ons lewens aan die wet van die Here en vergewis onsself opnuut van hoe skuldig ons almal staan teenoor God en teenoor mekaar. Luister na die wet volgens Deuteronomium 5. Die Here het gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of van wat hier onder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek erken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en wat my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg, jy mag nie egbreek pleeg, jy mag nie steel, jy mag nie 'n vals teen 'n ander getuig, jy mag nie iemand anders se vrou begeer, jy mag nie sy huis begeer, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort. Ons staan skuldig teenoor God en medemens. Laat ons ons skuld bely. Kom ons sing saam met Psalm 379, Strofes 1. Psalm 379, Strofes 1. Jesus Christus, Lam van God, wat die las van sonde dra, wees ons genadig. Jesus Christus, Lam van God, wat die las van sonde dra, wees ons genadig. Jesus Christus, Lam van God, wat die las van sonde dra, gee ons die vrede. Amen. Psalm 379, Strofes 1.
wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Nadat ons geloof bely, laat ons die Here eer met 'n lofsang en ons sing saam met Psalm 3:9-7, strofes 1 en 3. Hou dan die strofes 3 voor. Die gesel het die vlees gebreek, die vlees is offerhande, die dorings het uit die hoof gesteek, die kroon uit sondaars hande. U kies die weg van Golgotha. U wou die straf vir sondaars dra, deur aan die kruis te sterwe. U het die raad van God volbring. Ons kan dit nooit genoeg besing. Die sterwe bring die lewe. Psalm 3:9-7, strofes 1 en 3.